Come fly with me, let's fly away. Hallo, hallo. Is ek op die lug? Ek wil julle nou net vandag vertel van die ete. Ja, wag Moses, jy kan tog nie praat nie. Net nou kry ons paddas en sprinkane in plaas van kwartels en manna. Ons wil julle vertel van en nooi na die feesmaal van die jaar. Heerlike kos, soos dit in ons tyd gekook en geëet is. Dit gebeur op 15 April, 6 uur in die namiddag in die kerk se saal. Aaron, die kerk, is dit nou soos in die tempel? Ja, net so. Nou moet jy net vir jou 'n kaartjie koop en dan kan jy kom deel in hierdie heerlike fees. Blykbaar betaal hulle nie meer deesdae met silwermuntstukke nie. Hulle gee vir jou 'n papier wat woorde op en sê dit gaan dis die internet betaal. Die enigste nette wat ek ken is visvangnette. Maar dan sou hulle seker maar moes met vis betaal en nie met geld nie. Ja, toe nou. Die mense moet in die tempel kom voor die hoëpriester inkom. There's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly. Jy kan jou kaartjie na die diens in die voorhof koop en daar met regte geld betaal. Volwassenes en hoërskoolkinders betaal R100. En die grysaards, ek en jy, en die laerskoolkinders, hulle betaal net 75. As jy nog nie in die skool is nie, is dit mahala. Mahala sê hulle hierso beteken verniet. Ja, kom Moses, kom. Ons moet gaan druiwe trap. Anders het die mense nie wyn om te drink nie. Fly with me, let's